Een hartelijke goeie môre en een splinter nieuwe jaar 2024. Ons hervat vanochtend die verhaal van David, waar ons het verlede jaar opgehou het. Ons thema volgend is Siklag word oorval. 1 Samuel 30. Al singende stap die manne terug huis toe nadat die Filistijnse leiers hulle nie wou laat vecht teen Israël nie. Die Heere is baie goed vir ons, jubel dit in Davidse hart. Dis een lang en vermoeiende tocht terug, een volle 3 daagse stap, maar uiteindelijk sien hulle die mure van Siklag in die verte. Heerlik om terug te wees by die huis, sig hy behaaglik. Maar, wanneer hulle nader aan die stad kom, sien hulle sommer dadelijk, dat iets nie pluis is nie, daar hang een rookwolk boek aan die mure. David's hart klop in sy keel. Wat zou dit beteken? Allemaal is bekommerd en hulle hart loop eindelijk die laaste in. Hier is iets baie groot fout. Die stadspoorte is flinters gebreek. Iemand het die stad aangeval. Die manne verstar, wanneer hulle deur die poorte gaan. Die stad is verlate, daar is een mens of een dier in sig nie. Boonop is alles tot houtskool verbrand. Die manne is versla. Wat is gebeur, vra hulle retories vir mekaar. My vrouwens, borrel dit verward deur Davidse gemoed, daar is een enkele lichtpuntjie, hulle sien nergens dooies lê nie. Dus moet allemaal as gijslaars weggevoer wees. Een gewee klaag gaan op onder die manne. Hulle huil oor hulle huise wat verwoes is. Hulle huil oor hulle vee en besittings wat alles weg is. Maar bo alles huil hulle bitterlik oor hulle gesinne wat deur 'n onbekende vijand iewers heen weggevat is. Lewe hulle ooit nog? Hoe word hulle behandel? Word hulle nie dalk gemartel nie? Is als jou skuld, David, gil een van die manne. Baie gauw is allemaal opgesweep en hulle soek na klippe om David mee dood te gooi. Stenig hom, dreun sing dit binne een ommesientjie en David moet net bond staan om uit hierdie gemors te kom. Here, help my asseblief, bid David. My eie manne wil my nou ook dood hê. Manne, ons moet die Here raadpleeg om te hoor wat ons moet doen. Deel David die manne mee, nadat hy met groot moeite weer rustigheid onder hulle gebring het. Daar is nie nog tyd nie, skree een van die manne. Ons moet dadelijk die klomp agtervolg voor hy te laat is. Bly net kalm, paai David om, en laat roep vir Abjater. Ons durf nie iets doen sonder om eers die wil van God te vra nie. Hy is die een wat sal besluit. Die manne stem brommend in. Gerie Skouer kleed Abjater, so dat ons met die Urim en Tumim kan bepaal wat God se wil vir ons is. God se antwoord is baie duidelik, dat hulle die vijand moet agterna sit, want hy sal vir hulle die oorwinning gee. David laat ook nie gras onder sy voete groei nie, en met 600 moe manne val hy in die pad op die spoor van die ontvoerders. Het bly baie gauw, dat 'n klomp van die manne nie hierdie tocht gaan maak nie, want hulle is alreeds baie dae lank op die pad. David neem 'n moeilike besluit. Eerder as om met die volmag nuttelose soldate te probeer veg, laat hy 200 man achter om by hulle goed te bly, terwyl hy ligvoets met die res achter die vijand aangaan. Op pad kry hulle Egiptiese slaaf, wat die vijand agtergelaat het, omdat hy te moeg was om verder te loop. Die man is maar te dankbaar om hulle reguit na die Amalekiete te neem, want David en sy manne behandel die man
wat bijna dood is van die honger en dors met liefde. Die Amalekiete het Siklag binnengeval. Hulle wil weer wraak vir Dawidse strooktogte en toe wag hulle net mooi totdat die Filistyne in 'n oorlog betrokken is om Siklag aan te val. Wanneer Dawid hulle oor 'n bult kom, lê die vyand wyd versprei oor 'n groot gebied voor hulle, besig om hulle groot buit baie deeglik te vier. Daar's groot fees aan die gang. Vir die Amalekiete is Dawidse aanval 'n reuse verrassing en hulle word totaal onverhoeds betrap. Die geveg wat volg is 'n groot een wat duur van die middag af reg deur die nag. Slegs 'n klein groepie soldate op kamele ontsnap. Die res word afgemaai. Wanneer Dawid na die geveg 'n opname doen, moet hy tot die slotsom kom dat nie 'n enkele vrou of kind uit Siklag iets oorgekom het nie. Al singende loop die afgematte, maar baie dankbare klomp manne met hulle gesinne en 'n groot buit terug na Siklag. Daar wag op hulle 'n groot taak om alles weer te herbou, maar almal is veilig. Die buit word verdeel onder almal, ook die manne wat moes agterbly. En dan stuur Dawid ook 'n gedeelte van die buit na die dorpies in Juda. Sodoende bou hy kosbare bande op met sy toekomstige onderdane. Min besef Dawid dat daardie dag wat hy sy koning word, baie nader is as wat hy ooit kon droom. As Christenleier mag ons nooit mismoedig word nie. Maar Dawid selfs met die dood gedreig was, kon hy na die Here opkyk en vrede maak en nog steeds sy manne lei na die oorwinning. Bid vir wysheid om enige situasie te kan hanteer. En wanneer dinge hand uitdruk, is daar maar net een om na toe te gaan. Hy is altyd daar. Kom ons bid. Here, gee my asseblief die wysheid om te alle tye na U te gaan vir hulp en vir raad. Amen.